Hierdie insetsel word aan jou gebring deur Farm Dynamics. 'N Frikkadel is 'n ding wat vir my perfek is vir 'n kosblik. En my kinders is mal daaroor. Maar mens wil ook graag so 'n bietjie variasie in die tema bring. So vandag se beginsel is dat soos altyd tuisgemaak die beste is, maar as jy dan nou 'n resep het wat vir jou goed werk, wees 'n bietjie kreatief en voeg ander kruie by of gebruik 'n ander spesery. Ons het al voorheen frikkadelle vir kosblik gemaak, maar vandag gaan ek net 'n bietjie currypoeier en fyngemaalde koriander gebruik om die mengsel te geur en om dan te bind met 2 van nieuwlydse eiers of dalk net 1, dis 500 gram maalvleis, klein bietjie havermout in plaas van brood en dan wortel en ui om dit ekstra geur te gee. En ek is baie lief daarvoor om wortel in 'n maalvleismengsel te gebruik, want dit gee 'n natuurlike soet smaak sonder dat jy veel ander nodig het. As jou gesin nie van die speserye hou nie, kan jy met 'n verskeidenheid van vars kruie wat hierdie tyd van die jaar ook redelik maklik beskikbaar is, dit geur. En onthou dan, hierdie resep kom uit Cooking from the Heart van Farm Dynamics en een van ons beginsels is suurlemoen is die nuwe sout. So geur jou mengsel met suurlemoensap voor jy uit gewoonte net 'n klomp sout daarby sit, want saam met die speserye en die wortel en ander bestanddele wat ons gaan bysit, is dit dan reeds 'n heerlike geurende mengsel. Ek bak hierdie frikkadelle graag in 'n pan en vandag gaan ek van Westfalia se avokadoolie gebruik en daar's 'n wye verskeidenheid in die reeks beskikbaar, so jy kan besluit of jy net die gewone een wil gebruik wat 'n baie neutrale geur het en of jy byvoorbeeld een met 'n bietjie knoffelgeur of suurlemoen of selfs die een met 'n bietjie brandrusiegeur wil gebruik wat baie lekker sal pas saam met die currypoeier wat in hierdie mengsel is. So daar's 'n verskeidenheid van keuses daarvoor. En nou gaan ek een van Newlight se eiers hier bysit, ook weer eens 'n manier om die hele kombinasie van bestanddele lekker saam te bind saam met die havermout, maar dit gee natuurlik ook nog voedingswaarde omdat 'n eier so 'n gesonde element is. So hierdie bestanddele gaan jy dit dan net deurmeng en in klein balletjies rol en in 'n pan braai. Ek verkies om hulle net aan beide kante te verbrein en dan die temperatuur af te draai en die deksel op te sit sodat hulle amper vir die laaste paar minute gaar stoom in plaas daarvan dat hulle uitdroog omdat hulle te lank gebraai is. En as jy dan 'n gesonde olie gebruik vir die gaarmaakproses, dan het jy geen bekommernis dat jy te veel vet gaan byvoeg of dat dit 'n onnodige klomp olie in jou mengsel is nie. Die ander voordeel van Westfalia se avokadoolie is dat die brandpunt redelik hoog is. So sonder om bekommerd te wees dat jy die struktuur van die olie gaan verander, kan jy met 'n geruste hart dit in 'n pan gebruik. Ons gaan dan nou die frikkadelle gaan ek pak saam met 'n klompie vars bestanddele wat jy kan doop in Westfalia se guacamole mengsel. Ek gaan vandag die speserygegeurde een gebruik wat saam met die ander elemente in die maalvleis baie lekker gaan werk en ek gaan as deel van die elemente wat gedoop word, gaan ek ook sommer 'n Joya appel opsny. Hulle is nou in seisoen, 'n wonderlike kraakvars ontploffing van geur in jou mond. Die pragtige rooi skil is redelik maklik herkenbaar en hulle is ook bekend daarvoor dat hulle nie maklik kneus nie. So ek gaan wiggies daarvan inpak en ek gaan net nou vir julle daai slim wenk wys om te keer dat wiggies wat jy in 'n kosblik wil pak verkleur. 'N Lekker manier om seker te maak dat jou kosblik gebalanseerd is en ook enige ander maaltyd is om seker te maak dat daar verskillende teksture maar ook kleure is. Want elke kleur verteenwoordig amper 'n ander voedingsgroep. As jy kyk na die kleure op hierdie bord met wortel en soetrusie, 'n bietjie ertjies en seldery, dan het elkeen van hulle 'n ander voedingselement wat dit bydra. Iets soos die wortel byvoorbeeld is klare bron van koolhidraat, so jy hoef nie 'n ander stysel in die ete in te sluit nie, want daar's ook reeds bietjie havermout en wortel in die mengsel vir die maalvleis. Al hierdie resepte en dan nou spesifiek die frikkadel resep is op my webwerf beskikbaar en ook op my Facebook elke week. So as jy nou nie al die hoeveelhede nou gehoor het nie, gaan kyk gerus daar, want daar is sommer 'n klomp ander wenke en raad ook. Ek gaan nou van hierdie mengsel voorberei in die pan braai en dan gaan ons net nou die kosblik verder pak. Ek het nou van hierdie frikkadelle gebraai in die pan, maar ek het reeds 'n hoeveelheid gemaak wat kon afkoel.
En hierdie frikadelle vries ontsettend goed, so jy kan maar 'n groot hoeveelheid maak. Ek maak gewoonlik 'n klomp vir aandete en dan 'n paar ekstra wat ek vir kosblikke kan bære. So jy gaan dan nou van die koue frikadelle inpak en hulle is 'n baie lekker grootte, beide vir 'n groot mens en 'n kind om te hanteer. En onthou tog, as jy klein kindertjies het, hulle hou daarvan om iets te eet wat interessant lyk. So as dit gaan help om van die frikadelletjies op 'n sousati stokkie te ruig of selfs van die groente op 'n sousati stokkie te ruig, dan gaan jy net dalk lekker aanmoedig om van die kos te eet as jy dalk kinders het wat maar sukkel om daai kosblik leeg te eet. So ek het nou hier 'n paar frikadelle in en dan gaan ek van die vars elemente bypak, sommer 'n bietjie soetrusie en wortel. Jy kan letterlik iets kies wat jou gesin sal geniet, maak nie regtig saak wat dit is nie, solank dit vars en so onverwerk as moontlik is, is ons reeds by die beginsels van 'n gesonde kosblik of 'n voedsame kosblik. En dan het ek nou van hierdie guacamole. Wat 'n baie lekker alternatief vir 'n doopsaus is, saam met iets soos die groentereepies en ook die frikadelle. Ek gaan nou van hierdie appel wiggies sny en ek het al voorheen hierdie wenk gewys en mense was dol daaroor, so ek wys dit sommer gou weer. 'n Appel is geneig om te verkleur as jy dit in wiggies gesny het vir 'n kosblik en omdat jy dit wil doop, is dit net praktischer om dit reeds vooraf te sny. Wat ek dan doen is om 'n baie skerp groentemesie te gebruik met 'n gladde lem en dan die wiggies in 'n bakkie met water te doop en dit help dat hulle nie verkleur nie. So jy kan dan nou 'n baie lekker verskeidenheid van vars goed in die kosblik hê. En dan as 'n peselhappie het ek vandag sommer 'n bakkie met 'n verskeidenheid neute en sade wat natuurlik ook 'n bron van gesonde olies is, saam met die avokado of die guacamole. En ek het sommer 'n paar gedroogde rooibosbessies hier deel gemaak om dit so 'n bietjie 'n soeter smaak te gee. Dit is 'n baie lekker manier om 'n peselhappie in so 'n bietjie van 'n soeterigheid in te sluit saam met die res van jou ete. So jy het 'n baie lekker kleurvolle ete wat as jy die frikadelle klaar gemaak het eintlik geen moeite is nie. Lekker eet hierdie week en onthou die resepte is op my webwerf beskikbaar. Mooi bly. Hierdie insetsel is aan jou gebring deur Farmer Dynamics.